dronk kan nie eens reg opstaan nie. Jy het my mooi geleer. Ek het nooit dronk bestuur nie. Of weggeloop van 'n ongeluk. Jy het weggeloop net na my geboorte. Things will come right in its own time. It's not going to come right, Floyd. Jy was 'n soldaat, 'n soldaat in 'n propaganda oorlog. Wat? Ek sê maar jy is nie dood aan God dan nie. Why do you treat your father like dirt? He's a wonderful man and you show him no respect. He's a lover, man! He's a lover! Ek weet hoe met recht te maak, nie. Ek weet. Verander sy hart. Wees om myne. Knows what they've got to do. Let's try not to blow ourselves up. I'm never going to sleep again. You wished I died in anger. You nearly did. Jy moet hom sê.